vra, maar as dit En miskien dis ons sy het my kritiseer. Ek dink net sy wil kritiseer. Sy vrou is ook 'n dokter. Nee, sy's 'n spraakterapeut geweest. En maar vir my moet Erik altyd klein wees. dit het vir my verstaan. ja. Laat my voorbly sit.
Karen, ons gaan bietjie anders maak. It's a privilege for me to welcome you all here at Martin's memorial service. Sad as it is, I know Martin wouldn't want us to be happy, and rather celebrate his life. He didn't want a traditional sermon, only that he only wants us to listen to the Saint Cecilia Mass. My vrou is nou net so op haar senuwees soos ek. Maar Elsa en die kinders het besluit, ons gaan 'n erediens hou. En toe het ons tog gedink om die musiek ook in te bring. So, julle het die program voor julle, julle kan mooi sien hoe dit daar werk en nie werk nie. On behalf of Elsa, the family, as well as the Pinelands congregation, I want to welcome you. Thank you for being here to support the family. And then I also want to express my sincere condolences, Elsa, to you, children, grandchildren. Ek dink dis nog bietjies te gou om sy wegwees sy implikasies te deurdink. Maar baie sterkte vir julle, ons dink aan julle en ons bid vir julle. Nou kan jy maar daai musiek speel. Skus tog, Karen. Ons gaan net 'n kers ook aansteek.
Op 20 September 1945, etlike dae na die beëindiging van die Tweede Wêreldoorlog, word 'n seentjie gebore in Markwart in die Vrystaat. Hy is die tweede seun van Org en Martin Heyns. Hulle het hom gedoop, Martinus Hermanus Heyns. Ons ken hom as Martin. Men het hulle geweet dat hy nog diep spore in Afrika gaan trap. Ek was bevoorreg om sy ma en pa en ook sy broer Michu redelik goed te ken. Hulle was opregte onderwysmense en hulle was gulhartige mense. Dit is nie maklik om van Martin in woorde vas te vat nie. Hy het vele kante en vele talente gehad. Tog het hy iets onrustig in sy siel gehad. Was gewoonlik effe haastig en het altyd gedink, dis 'n fout om niks te doen nie. Ek is nie seker of hy nie gedink het, dis dalk sonde nie. Hy was altyd op soek na die volgende taak of die volgende avontuur. Die woord wat by my opgekom het, is enig. As ek nou iets van hom kan sê, wil ek sê, hy is enig. Daar is nie nog so een nie, wat ek van weet nie. In 1982 het hy in my lewe gekom as 'n nuwe briesie. Toe ek moedeloos na 2 jaar in die bediening was. Ons het gou aanklank gevind by mekaar. Eintlik is dit snaaks. Want hy was presies die teenoorgestelde as ek. Hy was gedissiplineerd en georden. Ek was gewoonlik laat en dat ek nie eens my goed by my gehad nie. Ons het egter dieselfde gereformeerde verstaan gedeel en ons het klomp goed gedeel, maar ek sê maar net die belangrikste. Ons het ook gedeel die gesinsbediening. Hy kon homself opoffer vir 'n saak waaroor hy sterk gevoel het. Hy kon homself ook duidelik en sterk uitspreek vir of teen 'n saak. Jy kon hom net oortuig met gefundeerde feite. Partykeer kon jy hom nie oortuig nie. Net ek gelukkig my plek verloor. Hy was 'n ewige student. Dit getuig sy grade tot by doktersgraad. Ek het baie lekker saam met hom gewerk. Al het ek hom soms frustreer deur my nie betyds wees nie. Jy het altyd geweet waar jy met hom staan. Hy was 'n loyale vriend en kollega. Hy sê jou nooit in die steek laat nie. Al was hy nou nie tydens die oorlog gebore nie, kon jy hom saamvat oorlog toe. Hy was egter erg kompeterend op die muurbalbaan. Ek kan nie eintlik onthou dat ek hom ooit gewen het nie, en ons het 2 keer in 'n week gespeel. Die feit dat die kerke nie een kon word in sy tyd nie, was vir hom 'n doring in die vlees. Ek het gewonder of sy gaan na Zambië nie iets aan mee te doen het nie. Uit moedeloosheid uit nie. Ek het ook 'n idee dat sy tyd in Zambië 'n blywende invloed op hom gehad het.
Sy gesin en familie was nommer 1 in sy lewe. Hy was baie erg oor Elsa en die kinders en elke klein kind. En ek het nou gedink, ek gaan julle name nou noem, Karen en Pieter, ek ken hom nou nie so goed nie, maar Karen, ek al laas gesien het, dink ek was hy in matriek. Geo was so groot, ek het nou gestaan op Facebook gekyk, sy vrou Indri, en die 4 mooiste dogtertjies, met die mooiste name, maar my vrou sê, ek moet nie sê nie, want ek gaan vergeet, maar dit staan nou hier, Hanneke, sy spreek ek het reg uit, Hanneke, yes, Mila, Kia, en Kari, en dan Marisa, ek is nog nie, daar sit Andrew, ek ken hom nie, en Alexander, hy is hier nie, hy is nog te klein. Ons kleindogter het op 'n dag vir haar pa en ma gevra, is ons 'n storie, of is ons regtig? En toe hulle nou so 'n bietjie snak, na hulle asem, om nou daarop te reageer, toe voeg sy by, maar 'n storie het 'n einde. Nou ek wil vir julle sê, julle oupa was regtig. Maar julle sal moet sorg dat sy storie nie ophou nie. Julle sal daai storie moet vertel vir mekaar. En daar's genoeg storie om te vertel. Julle moet seker maak dat sy storie nie eindig nie. Ek sal altyd die goue oomblikke verlede Dinsdag saam met Elsa en later Karen en wat ek met hom gedeel het, koester. Ons is nie seker wat hy kon hoor en wat hy kon inneem en wat hy kon verstaan nie, want hy kon nie eintlik meer reageer nie. Ek sal nooit weer by hom kan sit, hy die Bybel vir hom lees, of hom kan bid nie. Here, dankie.
die daarom nie so sleg te voel as daar 'n verkeerde noot ergens verbykom nie. As jy vir my vra of dit beter is, kan ek nie regtig help nie. Ek dink, as ek nou ook reg onthou, dit was in 1981 toe ek en Martin bymekaar gekom het in Parowes. Ons het net 'n jaar en 'n half saamgewerk, maar uiteindelik 42 jaar se vriendskap gedeel. Wat nou tog wel ietsie sê ook van Martin. Sy invloed, en ek hoop eintlik om tog so in die onthou ook van hom, saam met FD, ietsie dan te kan sê van wat hy vir my persoonlik oopgemaak het. Soort leefwyse en werkswyse waaroor ek regtig opreg dankbaar is. En as ek dan ook vandag net kan dankie sê op 'n manier, dan sal ek ook al tevrede wees. Dit is so dat Martin dikwels vaste idees gehad het, ook rondom die diens, hoe dit vandag moes wees. Maar ek en Elsa het ook gesels en ons het gesê, al sou hy nou nie tevrede gewees het met my preek in elk geval nie, dat dit daarom uit die Common Lectionary uit moet kom. En ek en Karen het ook daaroor gepraat, dat Psalm 100 is een van die 4 tekste vir die week. En Elsa se woorde was, maar ek hoor Martin ook dit half self sê, nou waarom wil jy dan 'n ander teks gehad het, daar is mos 'n teks. So Psalm 100 is op 'n manier 'n geleentheid om ook ietsie oor hom te sê, oor die Psalm te sê, maar dan ook aan te sluit by die musiek wat ons daarmee saam geniet. Ek het gedog, ek moet dit daarom net so effe ligter maak. Martin het altyd hoë ideale en selfs hoë vereistes gestel vir almal rondom hom, die kinders in kluis. Maar dit is mos nou so dat 'n mens se ideale nie altyd ewe realisties was nie. En Giel was nog so klein seentjie, ek dink Marisa was nog nie eers gebore nie. Mag ons nie vir hom enige speelgoed gegee het waarmee hy kan skiet nie. Want Giel mag nie skiet nie. Miskien is dit omdat hy na die oorlog gebore is. Maar eendag daar in die huis in Parowes het so 'n krom gras gehad met 'n blikkomboom aan die onderkant en die vensters tot onder op die grond. En ons het daar gesit en tee drink. En ek weet nie of jy vir Giel kwaad gemaak het en of jy vir hom weggehardloop het nie, maar op 'n stadium sien ons net, daar gaan jy. En dit was in 'n oomblik, toe gryp Giel 'n takkie wat uit die boom uitgeval het. Skiet hy agter jou aan. En ons het lekker gelag, omdat julle op 'n manier ook gewys het, hy's ook maar net 'n mens, ook nie al sy ideale kan hy dan nou so laat gebeur nie. Ek lees Psalm 100, 'n dankpsalm. Juig tot eer van die Here, almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak, ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofgesange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie.
Sy trou duur van geslag tot geslag. It is evident that from the psalm itself that it was sung at the entry of the temple. Perhaps, maybe, by a choir, as part of the liturgy of the divine service at which God's name and His grace and fullness were made known to the congregation in the temple, but also outside of it. Singing was a way of life. As ek hierby sou kon aansluit, dan sou ek tog, dink ek, met stelligheid kon sê dat Martin oor die lewe gedink het as 'n lied. Die lewe was soos wat hy geleef het vir hom 'n lied. Hy kon goed sing, hy kon sterk sing, hy kon voorsing. Hy het 'n hele gemeente in Pinelands geleer om te sing. 8 jaar nadat hy weg is ek Vredenburg toe. En soos wat dit in daai dae die gebruik was, het 'n hele groot groep van die gemeente is nou saam Vredenburg toe om my te gaan afgee daar. En al die Pinelanders het in die middel van die kerk gesit en die eerste ding na die diens wat die mense gesê het is, hulle het nog nooit gehoor dat mense so lekker kon sing nie. En dit was omdat Martin hulle geleer het om te sing. Maar ek sou die metafoor effe verder wou vat en sê, Martin het nie net fisies lekker gesing en mense geleer om te sing nie. Hy het eintlik sy lied geleef. En dit is miskien daar waar hy my verskriklik baie gehelp het, omdat soos 'n lied nie brokstukke is wat los lê en amper soos 'n Jack in the box hier uitspring en daar uitspring of wat ook al nie. Was die een soort ding wat ek tog dink Martin my as jong student mee gehelp het, was om met integriteit 'n eenheid te lewe. En ek dink, as ek so terugdink, sou hy waarskynlik gesê het, as 'n mens probeer om allerhande verskillende rolle te vervul, dan sal dit jou moeg maak. Dit sal jouself verwar en ander mense ook verwar. En daarom was die veilige ruimte wat hy vir my gebied het, waarbinne ek kon begin werk, 'n wonderlike ervaring waarvoor ek altyd dan nou dankbaar was, omdat ek 'n lewe kon leef in die kerk sonder om moeg te geword het. Want op 'n manier is dit Martin se lied wat my altyd gedra het. In the presence of God, the members of the worshiping congregation feel themselves united with all the worshippers in one great communion of faith. So het julle gehoor, het FD ook gesê, maar ek dink dit was ook die een groot ding wat vir Martin verskriklik belangrik is. En lekker om te hoor dat die Psalm ook sê, almal is welkom voor die Here. Want dit is hoe Martin gedink het. Gegoed, minder gegoed, oud, jonk, Engels, Afrikaans, Melkhoutfontein, Pinelands, almal het 'n plek by Martin gekry. Omdat dit na alles die Here was, wat mense
bymekaar gemaak het, geroep het en tot 'n eenheid gestel het. Selde, en so het ons vandag ook al gehoor, is 'n lied 'n monotoon. Daar is verskillende kante wat uiteindelik 'n lied maak. Maar ek dink dit was een van die goed wat Martin ons ook geleer het, is om te sê, daar waar die verskeidenheid van mense bymekaar is, daar hoor 'n mens die lied van die Here die beste. Omdat almal, elkeen op 'n manier, 'n bydrae maak, wat so die Here dan ook tot lof kan wees. And if you can sing, you can give others the confidence to join in the singing. As such, it became a service rendered to God in worship. It is possible that this note of joy is utterly devoted to God and leaves behind it every earthly sorrow that may burden the heart of the worshipper. Dit is hierdie manier van sing, hierdie singend lewe, wat gemaak het dat ek in Martin 'n mentor gebeleef het. Ek self is glad nie sterk op die singery nie, maar danksy my vrou en een van ons kinders, het ek baie keer gesien hoe dat hulle mense help om die noot te kry en by die wyse uit te kom en uiteindelik die lied ook te kon klaar sing. Dit dink ek is hoe Martin ook met my, en FD was waarskynlik ook een van die produkte daarvan, sonder om dominerend of oorheersend te wees, maar op 'n manier by ons ingehaak het en ons gehelp het om in elk geval op sy soort standaard te kom, maar dan ook op 'n manier langs hierdie weg aan die Here eer en lof toe te bring. Ek dink ons vriendskap het begin, en dit was nog in 1980, voordat ek in Parwes was, het hy met die motorfiets waarvoor hy nie 'n lisensie gehad het nie. Vreemd dat hy dit gedoen het. Het hy uit die Kaap uit vir my 'n sakboekie gebring en daar onder die brug by Stellenbosch het hy vir my die sakboekie gegee. 'n Sakboekie wat ek jaar na jaar gebruik het, seker vir maklik 35 jaar, totdat dit nie meer ingevoer is uit Nederland uit nie. Maar daardeur het Martin my ook gehelp om op 'n wyse te werk wat jy jouself deursigtig kan maak vir ander mense. Dat 'n mens nie hoef bang te wees om vir mense te wys wat jy doen nie, maar dat mense kon sien en dat jy dit met dokumente kon staaf, dat dit is wat jy gedoen het. Ek weet ek het baie keer my kollegas daarmee frustreer, want ek het nog nooit 'n dominee gekry wat daarvan gehou het nie, behalwe Martin wat my dit geleer het. Maar vir my was dit 'n wonderlike ervaring en ek is die Here daarvoor dan ook innig dankbaar. Just a fourth comment, in die ou dae was goeie preke 3 punte gehad, maar ek maak 4 opmerkingies. The cult community is capable of believing in God and trusting in Him because of the reliability of God's gracious purposes with a covenant relationship.
The knowledge of God's grace and faithfulness is the true source from which the joy and the enthusiasm of the psalm spring. The joy expressed in the psalm is simultaneously joy derived from God and joy in God. It emanates from and returns to Him. And in that process lies the deepest meaning of worship. En as ek nou 'n laaste dingetjie net kan sê, dan dink ek tog is dit juist dit wat Martin se teologie ten diepste vasgevang het. Hierdie wete dat dit wat ons is, die gawes wat ons het, dit kom van bo. En die bedoeling is daarvan dat ons dit deel met mekaar en dan ook weer langs die weg moet teruggee vir die Here. Dit is amper soos reën wat van bo af kom, op die grond val, in die grond verdwyn, allerlei gawes na vore laat spruit en uiteindelik weer verdamp en opstyg na die oorsprong daarvan. Vir my was dit een van die dinge wat Martin kon geleef het. Hierdie wete dat wat hy is, kom van die Here. Daarom deel hy dit met ander en gee hy dit dan ook weer aan die Here terug. En so by die laaste weg-eb van die note van sy lied, is dit met dankbaarheid dat ek, en glo ek baie van julle ook, aan hom terugdink, aan die kleur en klankryke lied van sy lewe, wat soveel betekenis en sin aan ons lewens gegee het. Baie dankie dat julle ook Martin met my gedeel het. Marisa, ek dink dit is jy. Dit was Ankiti, nee. En Ankiti het gehuil oor alles, of dit nou goed of sleg was. Haar drempelvuil was baie laag. So ek vra om verskoning vir die Ankiti gene as hulle uitkom. So I find it very special to share a few words about Dad in this place that held a lot of meaning to him. It's here in this community that he loved serving for over 14 years, finding great sense of fulfillment and purpose. I know that each one of you carry a very special memory of my dad, as reflected by the hundreds of messages that we've received over the past week, a real testament to the lasting positive influence that he had on so many lives. And it warms our hearts to see the impact that he's made and the love that he shared. I'm also sure, as FD and Erik said, that he wanted this day to be a celebration. And so it's only fitting that we celebrate the father that he was to Karen, Hugh, and myself, and to reflect on some of the values and life lessons he instilled in our lives alongside Mom. I think Dad epitomized the saying, "Find your passion and you'll never work a day in your life," something we all aspire to. He never considered his role as a minister to be just a job. It was a genuine passion, a calling to share God's gospel and to cultivate a deep, intimate, spiritual
relationship with God without any pretense. And with that, we grew up experiencing God's grace in a very tangible and authentic manner, learning about the beauty of faith without the burden of rigid piety. Our dad possessed an infectious enthusiasm for life, a song, as you would say, a natural charisma, and was adored by all who had the privilege of knowing him. And he possessed an authentic desire to truly know people and walk alongside anyone in need of comfort. He dedicated himself to various outreach projects throughout the years and with Mom, spent the last few years serving communities in need, and it was never about seeking recognition. Generally, he loved serving others, striving to make the world a better place. And through these humble acts of service, he instilled in us the values of compassion and selflessness, and the privilege to be in service of communities where we find ourselves in. On the lighter side, Dad had a great loud laugh and a wicked yet innocent sense of humour, and we enjoyed multiple stories where he would help with the help of others, and I think Etienne and Eric were part of that and part of the family, and would prank unsuspected family members, friends, strangers, and even policemen. Dad was never one for small talk. Instead, he would engage each of us individually in deep, meaningful, and sometimes exhausting conversations. And I will dearly miss those moments. He relished a challenge, and he also enjoyed being challenged, transforming many discussions into opportunities to exchange thoughts and beliefs. And this is the one thing that I admired most of him, his open-mindedness, his forward thinking, always willing to understand each other's truths. And even though he may not agree with it, he would at least respect it. This meant that he never stagnated in his reasoning and understanding of God's word and the changing world that we live in. As a father, he exhibited a deep care and concern for us, his children, with a desire to forge profound connections with each of us. He often marveled at the spiritual bond that we had and that we shared, always wanting us to be content in our lives, rejoicing in our successes, and comforting us in our failures. And his unwavering desire to protect us from any form of harm was a testament to his immense love. My mum and dad instilled strong family values based on a sense of belonging and unconditional love. And my dad cherished family celebrations, and after each family event, he would express gratitude for being part of a family that deeply cared and loved one another. He marveled at the uniqueness of our togetherness, and he was immensely proud of each of us, his children and his grandchildren. He loved to brag about us to others and to each other, and this way reminding us of our own individual worth, but also how incredibly special the rest of our family is. No tribute to my dad will be complete without acknowledging the incredible strength and the unwavering support of my mom. Dad was not always the easiest man. And it took an extraordinary woman like you, Mom, to handle challenges that you face together. And I think Dad will be eternally grateful for you and his presence in his life. Thank you for standing by his side and for showing your love and commitment to each other for the last 50 years. As I reflect on the final moments before his passing, I found solace in the knowing that he was surrounded by his family, comforted by the knowledge that he was not alone in this journey. And in witnessing his transition, we are reminded that death, as painful as it is merely a fraction of our eternal existence. I have no doubt that he's now free from all the suffering and all the things that held him back in life. So let us remember him with joy in our hearts,
let us continue to celebrate the life that he lived, the song that he sang, the love he shared, and the impact he made. And may his legacy inspire us to live with passion, to serve others selflessly, and to cherish the bonds of friendship and family. Dad, your soul be blessed for eternity.
was nou mooi, maar daar's nie dalk iemand wat sommer so spontane iets oor Martin wil sê nie. Anyone to bring us a tribute to Martin? Ja, vir ek het vergeet. Maar jy het gesê, maar ek het jou dan herken toe ek jou gesien het. Kom maar. Thank you very much for the opportunity. I will also speak only in English. The way that is because it's bilingual, I take it that there are some people who are not speaking Afrikaans. Yeah. We've heard about Martin's life from the family and from Martin's life within the Dutch Reformed Church. I want to give a perspective from the Uniting Reformed Church. And for all the practical work which Martin did to make unity, to give hands and feet to what he believed. We already heard that the many plans that Martin had, much bigger than the reality was, and all the energy he put in those things. And many of those things sometimes did not happen, did not work out in the end, but Martin understood that the gospel is something bigger than our normal nitty-gritty of being a nice group together. So one of the things Martin did, there was a group, Masibambana, which was a few black congregations, Nyanga, Langa, and Kailicha, together with the rings, the presbyteries of the Dutch Reformed Church in Cape Town. They came together on a quarterly basis to support the Xhosa-speaking church. And I'm a product of that. At that stage, Kailicha was a new congregation who had no minister, and Masimbambana, through the work of Martin and late Theo Smith, make it possible that Kailicha could start financially. And I was called there as the first minister. So without Martin, there would not have been a Kailicha congregation. It would not have been possible that I've been served there for 25 years as a minister. And Kailicha these days is a strong congregation. So I want to say that so you can also see the practical things which came out of his thinking, out of his theology, out of his mind, out of his love. And he never missed a meeting. We had 4 times these meetings with the presbyteries of the Dutch Reformed Church and from the black congregations, and he never missed one. He was the secretary there. I remember one night we came back from such a meeting. We drove, of course I also stay in Pinelands, we drove together. We came the road in Goodwood, near the cemetery of Maitland actually, at night, 11 o'clock, pitch dark. Here lies a man in the street. And Martin and I said, what we must do? Is it a trap that you want to trap us and we stop and get out and they will rob us? Martin said, no, here is a need, we must do something. So we stopped there. And there is this man in the street, he's crying. He doesn't want to live anymore. So he hoped that we would have driven over him. And then looking around, I see there's another person on the sideway. It's a woman, also crying. We see that woman is bleeding. And there is a knife somewhere there between. It was you know the steak knives, these modern cheap stuff which easily bend. So the guy apparently tried to stab his wife to death, and then he didn't want to live and he wanted to be run over by a car. So we loaded the whole lot in the car and we went to Groteskuur and we offloaded them there and tried that at least they could have been helped. So that is practical
thing which Martin would do, without counting the cost of what might have happened. Most people would have driven along. So in that way, Martin was an inspiration to me. Also that he made me and my wife and my family, made us at home here in Pinelands as well, although it was not our congregation. And we have seen his efforts, which he did in bringing Pinelands congregation, together with the Black Langa congregation, together with Maitland, Uniting Reformed Church as well. And we see how difficult it was to get it working. Because Pinelanders just like to be in Pinelands and want to like to speak Afrikaans and nothing else. Sorry, Pierre. So this ingrained thing which people have to stay as a group together, to worship as a group together. And Martin was trying to break this. I even see that on the Synod, the Dutch Reformed Synod, how he was trying to push for church unity. I will finish. And it was not always taken well from the top, the way he pushed it from below. But all this is that the gospel is much bigger than what we are as a group of individuals. And that it is something which wants to materialize in our lives at our own cost. And that's what Martin did, and I've witnessed it. And I said, I'm not here without Martin. Martin has made it possible that I went to Kailicha, that Kailicha came on its own. And that there is a lot of other witness in society. Martin was also active in barmhartigheidsdiensten on synodical level. I thank you. Thank you very much. Geoffrey. Aan die help van die kinders en ek wou nie iets gesê het nie. Ek is my pa is Michou, Martin se broer gewees. Hy is ook dood. Maar ek wil iets sê wat Martin he instilled in myself and in our family something that I longed for, and that's to be humble. Hy's onselfsugtig gewees. En dit wat hierso vandag getuig is kan ek maar net weer kom getuig. Dis iets wat ek geleer het om onselfsugtig te wees. En dan die belangrikste, eendag het ek by hom gesit en gevra, wat is sy resep met sy kinders? Want hy het 'n goeie verhouding met sy kinders gehad. Hulle is al groot gewees, almal. Toe sê hy vir my, weet jy, ek het my bes gedoen met hulle en as hulle dan uit die huis het ek vas onderneem om nooit kritiek te gee nie, maar net vir hulle liefde te gee. En ek wil vir julle sê, Karen, Geo, Ernie, almal van julle, Marisa, dis vir my 'n voorbeeld van 'n man wat regtig die daad by die woord gesit het. Hy's onselfsugtig en hy het regtig nooit ingemeng toe hy hulle afgegee het. Dis die dinge wat ek sal saamvat. Dankie dat ek dit kon sê. Was dit nie meer baie tyd nie, maar It's going to be difficult to get out of here. okay. I'd like to just say a few things. Those 14 years that Martin was here, I was the chairman of the fraternal, and we worked together with absolute my experience of Martin was of somebody who was going through life with wide-eyed wonder. Everything was like an adventure and something new. But he also carried a very deep
Baie dankie. Geo gaan nou 'n paar bedankings doen en daarna gaan die lied gespeel word as 'n seënbede. So daar gaan nie 'n seënbede wees nie. U kan rustig net so sit. En as die musiek klaar is, kan ons uitgaan. Ja, Gert, waar is die plek? Ek dink die verversings is by Sasne, dit is die saal oor kan die pad. So, volg Stap. net die stroom. Ja. Is dit reg so, Karen? Geo. Ek moet nou eintlik eers 'n bietjie my oë toe maak en bid dat ek net gou deur hierdie gedeelte kan kom. Ek is so bly ek hoef nie net na Joffrey te gepraat het nie, dit is onmoontlik gewees het. Maar baie dankie. Eerstens goeiemôre almal en laat my toe met 'n paar bedankings te doen namens die Heyns familie. Ek dink eerstens vreeslik baie dankie vir almal van julle wat hier is. Vandag in Pinelands, regstreeks wat luister op die web, die gemeentelede van Pinelands, hier's ander gemeentes soos julle gehoor het. Vriende en familie van die Heyns reg oor Suid-Afrika, mense en vriende in Lusaka, selfs tot in Australië. Vir julle almal se liefde en ondersteuning in die afgelope tyd. Vir die hele Pinelands gemeente, baie dankie vir die reëlings en spesifiek aan Janita en Cliffy wat nie vandag hier is nie vir sy efforts. Hulle het lank saam met my pa gewerk, soos julle weet, dit is die gemeente waar my pa ook sy bediening gedoen het vir 'n tyd lank, toe ek nog maar klein was. Ek was nie so klein, ek was al amper op hoërskool. En ek was op hoërskool. So dis baie eintlik geseënd om hier te wees vandag. Ek sien baie ou gesigte wat ek lanklaas gesien het. Dit is lekker om hier te wees saam met julle. Ek wil ook dankie sê aan Dr. Helgard Pretorius, die huidige leraar in die gemeente. Ek moet dit sê, ek is besonder beïndruk, Helgard, met jou digitale vermoëns, met die opstel van die klank en die beeldmateriaal. Dis nie iets wat ek ken by dominees in die kerk waar ek groot geword het nie. Ons het maar net met die gitaar gesing, so wel dan en baie dankie vir dit. Dan spesiaal vir dominee Hugo en dominee Passon. Ek het voor hulle groot geword as 'n laity, soos om Erik gesê het. Baie dankie dat julle vandag hier kan gewees het. Dit is regtig spesiaal. En natuurlik vir my pa as kollegas was deur dik en deur dun. Ek hoef nie ander goed te sê nie, maar die meeste van die mense het klaar gesê, so ek wil dan ook op 'n ander manier baie dankie sê aan die Cancer Care span. Dat jy 'n moeilike pad gestap het saam met ons familie. Dankie vir julle onbesigtelike manier hoe julle dit saam met ons deurgemaak het. Dit is 'n rowwe, moeilike pad. Maar op die manier wat julle dit gedoen het, baie dankie. Die suster wat oorgeslaap het, ek het haar vinnig vanoggend gesien. Dit is lekker om jou hier te hê. Baie dankie. Ag, en dan sê ek ook graag dankie vir Lucinda Johnson en die dubspan vir julle vriendelike en mooi voorbereidings vir vandag se geleentheid, selfs toe hulle vir pa kom haal het daar die woonstel uit. Moeilike werk wat julle doen, maar met soveel liefde in julle oë en julle harte. Baie dankie. Aan die Nederlandse gemeenskapssentrum hier ook in die pad, waar ons saam 'n koppie koffie kan geniet en ek hooplik beter sal klink. Dankie vir die gebruik van julle gebou vir ons saamwees hier vandag.
Dan wil ek spesiaal sê dankie vir my twee susters, Karen en Marisa, vir al die reëlings vir vandag en die afgelope tyd. In voorbereiding vir 'n pragtige diens in herinnering van ons pa. Dit was verwaar ook baie spesiaal en geseënd om ook die laaste wat daar saam met julle te kon afskeid neem van pa. Langs sy bed in Pinelands as 'n familie. Wat klink miskien nou snaaks as ek dit sê, maar wat 'n seën is dit nie om as 'n familie te kan afskeid neem saam met jou susters en jou ma by jou pa. Vir my vrou Endrie, dankie, ek mag ook sê my pragtige dogters. Hanneke, Mila, Kia, Kari. Dankie vir al julle liefde en drukkies en julle ondersteuning. Vir die laaste 2 weke. I don't forget about my other 2 brothers in the family, Peter and Andrew, my new brothers. Well, they're not so new anymore. Thank you for carrying us through this difficult time. En dan laaste maar nie die minste nie, vir my ma. Ma wat so kliphard geveg het saam met pa die laaste 17 jaar. Sy kanker met sy kanker. Ma, jy is vir ons 'n absolute voorbeeld van die liefde tussen 'n man en sy vrou. Sonder selfsug en heeltyd dienend. Selfs tot aan die bitter einde. Baie dankie. As kinders sê ons baie dankie vir die grondslag wat julle as ouers saam vir ons gegee het. 'n Grondslag van liefde vir mekaar, 'n ware liefde wat net die liewe Here kan bewerkstellig deur sy groot genade. Ons prys die Here vir sy groot genade, nie net vir ons as familie, maar vir elkeen van julle. Almal van die gemeente, ons nabye familie. Lekker om julle hier te hê, Geoffrey en Carita. Danielle. Het is net deur sy groot genade dat ons dit vandag saam kan vier. So ook saam met ons pa wat daar in die hemel is saam met hom vandag. Vreeslik baie dankie. Ons gaan nou luister na die laaste Benedictus. En as ons klaar is, dan kan ons ook aan die pad saam met 'n koppie gaan drink. Sê vir julle baie dankie.